Ons nou net soos hy ou boete wat hulle daar wat ons gister nou met het. En die Nini sê hy is so stil. En hy Watter werk het hy gedoen? Ja, hy was vroegdag hier. By skooltyd, hy moes fiets ry. Ja, en toe gaan hy daar by prinsipaal van die skool. Was hy die prinsipaal van die skool? Hy sou kan gewees het wanneer hy is by sy. Toe gaan hy by die prinsipaal werk. As nou in die dorp. En toe bly hy by die ou mense ook. Die prinsipaal se skoonmense. Nou, die mense was hulle eie huise daar. Nou, hy het kerkklokke gelei en kerk skoon gemaak. Maar omdat hy nie hy so geleerd vir skoolmeester, het hy epilepsie. Die epilepsie wat hy gekry het. Hy siekte wat hy gekry het, hy goed voetbal gespeel. Ja, hulle sê het gehou van koerant lees. Hy het goed voetbal. Oeh, as hy weet hoe hy speel, dan kry hy aanval. Dan gaan hy immers water. En daar by die voetbalveld waar was hy goed. Nou, daar het die jongens voor hy immers wel om hom by te kry. Het hy ooit getrou? O, niks kinders? Ek weet niks van kinders nie. Ek weet nie. En so hy het mos nou seker saam met Polly hulle uit Langebaan het gekom. Hy was ook seker in Langebaan gebore. Ja, hy was so kinders. Ja, is net ek en John en nou Henry. Walter Ja, Uncle se pa. Kosie. Ja, ons drie is daar gebore. Okay. En dan Auntie Sarah? Auntie Sarah soek in die baai. Van die baai. Van die Langebaan. Langebaan, ja. En watter werk het Auntie Sarah gedoen? Sy het mos maar ook na skool gegaan en toe kom werk in die Kaap in. Watter werk het sy daar gedoen? Domestic treatment. Okay, skoonmaak en so. Cook general en so en so. Sy gewerk. En Auntie Amy kan nie onthou hoeveel oud sy was nie. Auntie Sarah. Sy is mos in 2006 oorlede, nee? Ja, seker so. Maar sy het my altyd gesê, sy is jonger. En ek Sy is jonger en sy is jonger dan as Iva. As Iva. Ja, nou ouma Iva het dieselfde gesê. Ouma Iva het vir my gesê, en Sarah het altyd gesê, Gestry. sy is jonger as julle. Ja. En En sy was 3 jaar ouer. Ja, maar nou hoor gou, ek het vir Auntie vir aan Ena Gordon, nee, het ek gebel. Toe sê sy haar ma is in 1933 gebore, nee. Wat wil sê ouma Iva is 'n jaar ouer as haar. Volgens hulle ID's is ouma Iva 'n jaar. Ouma Iva is mos 32, nee, 1932 gebore, nee. Maar Sarah was eers gebore van die Iva. Dat sê ouma Iva ook. Ja. Ouma Iva het ook gesê, maar volgens die ID's Is seker verkeerd opgegee. is seker verkeerd opgegee, ja. Want Sy het pier gestry met ons. Sy is jonger nou wat was hy. Maar sy Ek en Iva is agter mekaar. Ja, ja. Kyk hoe oud is sy ouma nou? 81. 81, ja. En Dia wat so sy 82. 80 geword het, ja. Nou, ek is mos nou 79. Nou volgende jaar. So ek is 2 jaar. Na aan die Iva gebore. Nee, sy is 2 jaar sy was. En Auntie Amy se naam is mos Amy Johanna Magdalena, nee. Nou weet Auntie Amy nie waar kom daai Johanna naam vandaan. Nee, ek weet nie wat Johanna, ek het ons werkie op Johanna, maar die ou mense was lief vir 3 name. 3 name. Ek weet nie waar Johanna vandaan kom. Is seker van my pa se kant. Want die Magdalena kom seker van Auntie Maggie af. Ja, Maggie se naam. Maar met Maggie se naam ook met die Magdalena gewees het, ja. En ons ouma Iva, nee. Iva Bredel, nee. Sy tweede naam was mos Sophia. Sophia. So hy kom seker van Van Sophie af. Sarah af. Van Sophie af. Ja, en van, kyk, Sarah kan Sophie en Sarah wees. Sien? En wat was Auntie Sarah se tweede naam? Weet Auntie Amy? Ek dink, ek kan nou nie, het was ook Maria, so iets as, almal so familiename, man. En dan die broer wat na Auntie Amy gebore was, is mos John, né? Nou sy naam het ek ook daar in die Kaap gekry. Sy geboorte in 1939, né? Mos net na Auntie Amy. Ja. En sy naam was John Alfred Johannes. John Alfred Johannes. Johannes. Nou, ek weet van John Alfred. Ek wil nou net vir jou gesê, John Alfred. Maar ek weet jy wat Johannes? Van Johannes, Maar ja. hulle is gewoond so drie name. Drie name, ja. Ja. So ek wonder waarvan af kom sy naam John. Waarvan af kom daai naam John? Hoekom het hulle nou vir hom John genoem? Want hulle het mos almal hulle kinders so 'n naam gegee van iemand anders. Anders. Dat kan ook miskien een van my ouma se van my ouma se broers. En ek ken net die twee, miskien het sy nog. Wat is die ouma se twee broers se naam? Ek is mos Frederik. My ouma. Ouma Eva? Nee. Ouma Sarah? Ouma, papa, papa, papa. Kyk, die is mos nou ons, Maar nou, John kan miskien wees van Eva de Vos. So miskien een van haar seuns se name is. Of van haar seuns se name, Seuns. so het kan Polly se broer wees dan. Broer wees, ja. Wat het ook En 'n ek John ken was. mos nou net die twee broers van Polly, Alfred en Ouboet. Ja. Ja, Alfred en Ouboet. En dan ons ken mos nou vir Henry, nee. Weet dan die Amy nie waar kom sy naam vandaan nie. Henry, ja, kyk, ja, Henry Stanley. Was sy naam Henry Stanley? Okay. Maar hy moet nog geroep Kosie. Daarom het sy in Thomas begrafnis ook gesê, hoekom het julle dan nou vir hom so Kosie, want hy het sulke mooi name. Toe sê hy, kom ons seker nou weer. Van 'n my bynaam, ja. vir Engelse mense wat ook nou, miskien van my ouma se kant af. Se kant af, ja. En na Henry kom Sonja mos. Sonja is mos Sarah ook. Sonja gaat vir Sarah ook. Ek verstaan nie wat Auntie Amy sê nie. Kyk, Sonja is ook 'n ander naam vir Sarah. Né? Jy kan hom ons vertolken die. Nou, die een het ons nou gegee. 'n Hoere naam. Die kaffertjie weet gesê. Met die brood daar. Hulle wil het vir Amata genoem vir Sonika. Maar ek het nou gesê, ek het ook 'n bynaam gegee aan Peggy Page. Wie was daar? Auntie Amy se naam? Nee, is 'n bynaam wat ek vir haar Is so, oh, okay, ek sien, ja. En dan Auntie Amy ken mos nou nie vir die ander, julle ander broer George. Hy was ook seker stillborn. Ja, nee, George was ook 'n broer. Hy was 'n jaar Nee, voor aan Amy gebore. Nee, by ouma se kind. Ouma Polly. By Polly se broer, as jy nou praat. Het Polly 'n broer gehad met die naam van George? George. Okay, ek sien. Okay. Maar Polly het ook 'n kind gehad met die naam van George. Ek dink een van die stillborns. Hoe? Een van Polly se stillborns was George gewees, want sy het vir hom gaan opgee. Ek het dit gekry daar in die dokumente. En daar staan, Dan het sy hom sommer seker vernoem. Vernoem na haar broer. Op haar broer se naam. Okay, want, Nou kom het in. ja, in 1934, 'n jaar voor aan Amy gebore was. Toe het Polly en Magiel vir George gekry, maar hy was 'n stillborn. Want daar staan George en die ouers is Polly de Vos en Magiel Blou. Is daar nie een van Louise nie? Is van die stilboer nie. Nee, daar is 'n LJ. Hulle het net geskryf L en J J. Blauw. Polly de Vos en Michael se kind. Kan hy Louise wees? Dat kan Louise en ek het In 1940 is hy na aan Amy se tyd. Was hy Voor my. voor aan Amy se tyd? Okay, so daar kan 'n Louise ook Louise. wees. Voor aan Amy se tyd. So. Kan Auntie Amy nie een van die ander name onthou nie? Nee, maar van die anderste, ander stil ons weet ek nou nie van my ma. En daar was 'n ander stillborn ook, Mark. Mark. Ja. Ah, ek. Okay. Nou kan Auntie Amy vir my vertel van julle daar in Franschhoek en waar julle gebly het en wie wat gedoen het van die polisiestasie se daar af. Kyk, oor, wat ek van my kop kry is oor nou ja, tussen die boere in. Dus ek is mos daar. Nee, ek is eers op die plaas. Daar wat omgewing afgeëindig het. Op Lakot. Ja. Wat die by die boer, hy was die boer se seun. Ek sê die ou boer. My pa mos eers wat hulle ook kom met die op die plaas op Lakot. En ek is daar gebore. Op Lakot. Op Lakot. En nou net die Lakot wat ons, oh, die Lakot was die tweede. Die eerste een wat ons alles explain, ek so, ek is in 'n wingerd, wat vrugtebome, pere en langs 'n riviertjie. As ek gebore, maar as dieselfde boer. Maar die huis is net Hy het seker net verskuif, ja. Different dan. Die laaste was Lakot wat ons by wat my pa. Nou, en dan die Ifa, my pa kom haal het. Dus my pa was nou ook toe kan pa nie. My pa het jare gewees. Hy het voor die oorlog toe gegaan, het hy daar gewees vir die ou boer. En toe het hy teruggekom. Toe het hy weer daar weg. Okay, ek sien. En wat, die tyd wat, wanneer het julle voor die polisiestasie gebly? Hy was, wat Koos gebore, ek dink hy was 94, 1941. 1941, One. ja. Hy het, ek weet, Koosie was gebore. En ek weet Noxie het nog gehardloop vir die ouma. Vir die voetvrou? Vir die voetvrou, ja. Hoe het Noxie vir haar gaan haal? Hallo, ja. Toe sy haar wolkbietjie. Toe moet hy vir ouma op die nek, hy was mos 'n bietjie langer as sy. Toe moet hy vir ouma hier dra. O, so Noxie het vir haar gedra op die rug deur die riviertjie. Deur hy wolkbiek, as mos 'n wolkbiek gewees. Toe reën te storm. So hy, daarom lyk het vir my, daarom lyk klomp ek Russies se pa. Maar dan is Koosie was gebore en hy het wat die wol. Toe hardloop Noxie nou om die voetvrou te gaan haal. Ja, daar. Dus daar was nog geen dingste nie. Ja, toe bly hulle voor die polisiestasie Daar tyd. is hy. En waar het Polly tyd het gewerk? Daar by die polisiestasie. By die polisie, wat het sy daar gedoen? Die huiswerk. Die matroon, die missies is mos nou die matrone. En my Susan, want hy het was die hofmos. Ek wil weer gaan kyk wat nou. Ek verbeel vir my, die hof is nou bietjie verskuif. Het is verskuif, ja. Skuif, ja. Maar dat is hy groot, is oor die dinges nou daar. En was dit 'n sementhuis, baksteenhuis? Ja, so baksteen, met stoep. Hoeveel kamers het julle gehad? Met 'n stoep, as 'n lang gang, ek weet. Nou, ja, ek ken het sy eie en ook sy stoep sy eie kamer gehad. Want hy was nou alleen. Boetie was mos nou al uitgetroud. Hoe was Piet getroud dan? Ja, ja. En dan was, Maxie was mos nog jong kerel gewees. Hy was altyd so geping, ping, ping met my. Hy het ook nog sy kamer gehad. En ons meisies. Was 'n groot boerhuis wat ons gehad het met 'n lang gang. En julle was al familie wat in daai huis gebly het? Ja, hy was al familie. En toe, toe trek julle, toe wanneer trek julle van die polisiestasie af? Baie wat sy apartheid so uit ons kom. Is hulle al die ons nou uit. Kan Auntie Amy daai dag onthou toe julle trek? Kan nie. Het hulle net gesê julle moet trek en toe moes julle plaas toe? Nee, toe gaan ons eers in 'n huis bly. In 'n huis. Toe werk nog sien nog. Toe waar werk hy op die plaas? By, hoe is die plaas se naam nou weer? Wat en die ry toe ontmoet hy mos van die linie. Van die linie. Wat was nou toe nog net die next door neighbor. Daar waar julle toe na toe getrek het. Getrek het van die dorp af, ja. So Auntie Lini het langs aan julle gebly. O, okay, toe ontmoet hulle nou mekaar lekker. En het julle nie op 'n tyd ook naby die treinspoor gebly nie? Treinspoor. Naby die treinspoor. Ja, ouma het daar gebly. Mary hulle. Mary hulle se ma. Iva. Het Auntie Iva daar gebly? Ja, by die treinspoor. Oh, okay. En Mary is met haar gebore. Langs die treinspoor. Okay. As jy langs die treinspoor is, er 'n paar huise oor die treinspoor. Oh, okay. Want jy moet oor die treinspoor kom. Om daar uit te kom. Om, as jy nou 'n goudpad naar die dinge, as jy kan nou so, daar is nog padde op. Dan nou gaan die trein mos in die hok, nee. Maar agter die hok loop mos ook nog 'n pad so om. Waar die ander boere bly. Ook was daar ook 'n baksteenhuis wat hulle in gebly het? Nee, die wat hulle in gebly het. Nee, ja, dit is gewone huis. Okay. En dan, en toe het Polly nou, maar hulle sê vir my Polly het die wit kinders ook groot gemaak, van die wit kinders. Ek seker daar by Noxie het ook mos op 'n plaas gebly. Okay. Nou, ek dink seker daar ook gewees. En ek sien van Noxie op 'n bicycletjie. Dat is nie boerekindertjies. Okay. So hy is nou 'n bietjie uit die dorp uit. Hoe kan die monument? Daar ry mos so, daar ry so wat ons sê plaas water. En daai was hy plaas nou. Hy gewerk en so tussen die boerekindertjies. En my ma het seker daar gewerk. En het die ander storie praat van 'n perd wat Polly hulle gehad het daar in Middelburg. Ja, nou daai perd se naam was ook Mary. Was die perd se naam ook Ook Mary? Mary, dis hoekom Mary. Mary Hy het naam gekry, maar waar met die perd opgepas het. My opa was baie streng. Was opa Frederik baie streng? Ja, sy moet sorg dat sy perd in jou opkom. En nou sê jy vertel hoe die, sy moet dood gewees het. Sy moet dood gewees het as die pofvader. Het hy erg agter die rokke. Toe sê sy, Gebyt. en nie gebyt nie, het hy aan die Rok assie, gehad? aan die rok sit 'n vleerrokkie gehad. Okay. Toe hardloop die Het perd. haar maar die rokkie gemaak? Hè? Het haar maar die rokkie Seker gemaak? maar gewees, die vleerrokkies. En so maar nou vertel het, wat ouma nou wat gebeur het. Hoe moet sy die perd in, perd hardloop die kant af. En sy moet op die kant, nou moet sy vinnig hardloop. Om hom onder by die hoek te kry, want oor die tyd, as jy nou die diere moes nou vir Mary, moet nou vir Mary. Ook sê. Verstaan jy? Hulle het ook beter. Okay. En die Amy kan ook seker nou nie onthou hoeveel oud Mary was nie. Polly nou. Polly was baie jonk. En sy het altyd gekeer oor die kinders wat so jong babas trek. En jong getroud is. Ons het die troupapiere gewees, sy het ook maar lekker getroud as sy 16. Toe het Per, het Nee, Polly die is getroud toe sy 16 jaar oud was. 16 jaar oud is. Ons het die papiere moes geloer. Waar, Weet jy hoe pas? Kan Aunt Amy nie onthou waar hy papiere is nie? Huh? Kan Aunt Amy nie onthou waar? As haar seker is gebruik, Aunt Lini die papiere gaan al die geboortepapiere. Nee, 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 so. Van Elba van Sibbele. Ja. So dit kan eers in daai huis wees mos. Nee, daai huis het wat ons goed in daar gewees het, wat is gebrand sê en die. O, oh, toe dit uitgebrand. Ja, hulle het toe Voordat hulle in die huis getrek het. Getrek het, ja. Hulle het mos 'n ook so 'n boerehuis gehad. Okay. Die mense was so jaloers. So Auntie Leni was baie betrokke in die familie. Hè? So Auntie Leni was baie deel van die familie. Ja, sy het mos hulle het mos so sê maar 2 jaar gewees wat nog getrou het. Wat was ek het toe by kom. We gaan so eers haar agter by skool bly. En toe nog sien nou tydjie voor gewees om te gaan hier. En toe trou hulle mos nou. Oh, okay. En so Paul het 'n perd gehad met die naam van Mary, né, daar in Middelburg. Sy het En Michael het mos perd ook gery, né? Michael. Gilly. Ja, Gilly het ook perd gery. Maar Gilly het die boer se perd gery. Wat 'n boer. Die wat hy vorige week het die in ek sal weer daar in hoe is die plek se naam? Noem gou 'n paar plekjes. Middelburg of Langebaan? Langebaan is mos nou Hopefield en En Hopefield is langs aan en Veldrift is daar in Veldrift. Sint Helena by. Ja, nou daai Veldrift en Hopefield. Gaan ook maar as allemaal blauws families wat daar bly. Okay. Cause daar Maar ek is ken nog nie vir hulle daar nie. is nog blauws wat daar bly. En ek het gehoor in George ook. Wie is George? Van Polly? Nee, George, 'n plek se naam. In George is die blauws. Ja, het is hulle familie. Nou daar, luister gou Auntie Amy, daar is blauws in Elsies, né? Ja. Wat van PE afgetrek het. Ah. Elsies toe. Ja, dit kan wees. En my pa praat van Rika ook. Jy weet wat jy by die ding is, wat is die kerk se naam? Hier by die in Rika waar jy oor die brug gaan. Ja, by By Klaartjiestyd. Ja, daar is die kante. Nou daar is blauws wat daar bly, wat ek nog moet saam met gaan praat. Hulle sê hulle het van PE daartoe getrek. Maar dis nou as 'n pastoor en sy pa was ook 'n pastoor. Sy pa het uit PE uitgetrek. Ah, ek kan nie die wat ek maar so sê. Hulle het mos nog gesplit. Ja, uitgebrei en Ja, so. uitgebrei, ja, want ek sien het is vir Jackie se oudjie en sy vader. Het was nou vir hom gaan begrawe. En sien dat die kerk is geregistreerd op blauw. Reverend die voorletters, maar ook dubbel A, maar seker oor sy van is. Okay. So Polly en Gilly het mos nou perde in gemeen gehad, né? So hulle het seker baie van perde en so gepraat ook by die huis. Kyk, Gilly het 'n perd gehad wat by die plaas gered en Mary het Hier op Franschhoek? Huh? Hier op Franschhoek? Ah, daar by Lange. In Langebaan. Middelburg. Was hy groot geword het. Het my oupa 'n perd gehad. Met die naam van Mary mos. Nee, ja, en daar was maar baie diere met skape ook. My ouma het altyd mos gepakke, pakke vet. Het hulle van die skape se stiere uit die produksie altyd mos die uitgebreide vet op. Worstbiltong. En sy het sulke goed. Ek pak my male weer vrugte in as sy weer terugkom. Hoe dan het Ivar het saam, Ivar de Vos die vet Ja, hy het saamgebring tyd. as Ja, hy kom kuier het. Ja, hy kom kuier, maar ek weet nou net van die een keer Wat sy kom kuier kom het. kuier het wat ek nou so met haar hare gespeel. Maar sy lyk nie so talane. Sy het lang. Swart hare. Ja. En dan hoe het sy tot hier gekom? Met die trein. In die trein. Sy en haar, en haar, en en haar, een van haar seuns se vrouens. Sy maar ek kan maar sê die skoondogter. Hoe het sy saam met een van haar skoondogters? Nee, met Ossie, met Mary. Polly, Ja. sy skoonsister. Het Iwa afgekom. Hulle twee het saamgekom. Iwa de Vos en een van Het nog 'n skoondogter gehad. En hulle twee het saam getravel. Saam getravel. Kaap hier in Franschhoek toe mos. Franschhoek toe, ja. Maar het is ons agter by die skool. Okay. Maar Dan het sy geweet hoe om by julle huis uit te kom of wat het julle vir haar gekry? Ja, hulle weet nie hoe het hulle nou. Dan is hulle pas seker maar by die stasie gaan. Hy het die trein mos nog gery. Hy het maar seker by die stasie gaan. Okay. En die tyd toe Gillie oorlog toe is, toe bly julle waar? Toe bly ons in die dorp. In die dorp. Maar ek en my pa het nie. Okay. My pa terugkom soos hard toe bekoud het. Nou, ek het altyd maar so hier by die hekkie gestaan en in my rood is mos nog nie. Ek glo ek hy bang dat die pa daar oor die lug toe. Ou daar nou altyd kaffers gewees. Wat daar in die bergpad. So tente gehad het. Nou, hulle het mos nou die bergpad gedoen en daar wil ek tente pak kom nou Saterdagoggend nog kos en koek. En so nie was het. Wat sê jy, kaffer, jou kaffer, jou kaffer. Daar toe die kaffer was het so. Jakobie, Jakobie. Daar toe agterom by die huis, daar klop hy by die voordeur. Hier is dit Pekinien, Pekinien. Sy koop Pekinien. Ek is in die wasgoedmandjie. As het so lang wasgoedmandjie. Sê daar is die ene wat nou dinge die huis gerin het, nou sien. Okay, huis gehou. Sy het nou skool gegaan en die huis gehou. Ons het pak gekry soos laat, en die liefbroodjies was lekker genoeg. Dat was nie vir tuin maak. Nou ek met moes nou 5:30 met my werk. Ons moes toe nie man. Pas man is toe moes daar bly. Mense gaan bly by die kerkklokke. By die kerkklokke En die lê. kerk skoon maak. En nou, hy moet ook 'n skoolmeester gewees het, maar hy was te slim. Maar sy pille was nogal baie duur, jy sê, pille is altyd van Joburg afgekom. O, Hy okay. dokter het altyd vir hom pille georder van Joburg af. Omdat hy te slim was en hulle moes nou van pille gee daarvoor. Hy het 'n groot piek pille gekry. En so Sarah het huis gehou en wat het die ander kinders gedoen? Wat het julle gedoen? Ek en die Iwa, ons moes nou was goed, ja, ek en het sy week. En ek en die Iwa het die tuin, tuin, ons moet die tuin laat lê. As dat is hy boertjie al wat is lekker. Hy was een dag vir my van die Iwa slaat. Die boertjie nou. Ja, en sy appels hang was so lekker uit en soos die tuin en so. Maar vat ons van die appels. Nou kom hy voor, nou elkeen kry 'n tydjie, dus die tuin kan nou, agter tuin kan nou sien. Ook op kappe, was die water af. Nou die hele lyn nou miskien vir 'n half uur of so. En dan bly ek weer. En dan kom hy voor die tyd. En dan toe gooi hy mos nou eendag vir ons wil kap met die tuin grawe. Toe gooi ons hom met hy klip. Die bonnetjies die. Hy sê, jou hond moet toe sê. Jy is so, toe maar jy Maria, jy weet nie waarvan hulle sê kom nie. Jy, Jamari begin saam met Maria ja, baie goed is gepraat. O, toe sê hulle vir hom, Jan van der Beek het saam met Maria geslaap. Ja, en jy kom daar van hy Boesman af, hoe kom ek tot hier? So hy moet nie vir hom hou wat hy nie is nie, ja. Ja, en die kap, ons was altyd so pophuisie gespeel. En ons het oma dinge so, oma Blou het nie vir ons plastiek goed gekoop nie. Ons het regte glase, krinkies en theepotjies so dan. En ek en die Iwa saam, ons moes het drie my koek maar in die pas as 'n wet vir ons. Maar ek sê vir ons, Innes, ons het Innes Klere hoere gemaakt, ook ja. gemaakt. Want ons was maar nog net een paar jaar in mekaar. En Daarom klou sy maar so nou aan my gegooi. Ons het saam so opgegroei. Maar nou het ons nou trou toe. Ek dink sy is eers terug Kaap toe. Auntie Eva? Nee, sy was eers in die Pêrel. 'n Sere wat eers terug Kaap toe gegaan. Okay. Dan het ons speel ons het poppies met die dinges. As ons nog klaar water gelei het, dan dinges ons. Maar hy kop kappe. Ons is so briekgoed, so speelgoed. Die Nou die- boertjie, is hy die een wat die speelgoed so gekap het? Die boer, ja. Het so twee so van ons so. En toe Gillie uit die oorlog uitkom, toe wat te werk toe nie? Hy was in die dinges. Toe gaat hulle mos nou houtsaag. Okay. So dink hulle gevaarlik daar in Stellenbosch. Hulle sny die dennebome. Word so gesny. Dan gaat hulle met mos lorries so goed is. Dat het is daar die hout gesaag. En toe agter die hout saag en toe sê, toe sê mos weer plaas toe. Okay. Het hy ooit vertel wat gebeur het in die oorlog of waar hy was in die oorlog? Hy het gepraat van hulle was daar by Egypte, quarters, en my broer toe ook. Dan is een van my ma se broers. Ja, Alfred. Ja, was ja, Alfred. Nee, het was Ouboet. Ouboet. Ouboet, maar wat. Ek dink Ouboet was ook 'n Frederik. Ek kan nou nie meer, ons het altyd vir hom gesê Ouboet. Hy het toe vertel, hulle was so naby die woestyn. Okay. Hy was in die gevangenis daar. Was Ouboet in die gevangenis? Ja, so tegen ons gepraat daar so. En hy het my pa met by gepraat oor die oorlog. O, so Ouboet was ook hier in Franschhoek? Hy was ook een keer daar, saam met pa. Toe het hulle gepraat oor hulle daar. Oor die oorlog besigheid. Of vertel hulle van hoe hulle geding is. Hulle moet veel loop vir water. En met hulle die slijme so weg, so om nou net hulle sakkie, hulle so daar, en die watersakkies. Met hulle nog so vol maak, die slijme, met hulle dinge. Maar was nie te lank nie. Was Gillie, so Gillie was in Egypte? Sy het gesê, ja. Ek hoor mos vir hulle nou al, maar ek weet die een, my ma sê een broek. Ek dink baie sy is Frederik, met sy naam ook Frederik. Maar ons het vir hom gesê, Ouboet. En toe, soos ek vir jou nou sê, die ou mense het met die kinders geadres volgens die familie. Ja, ek kry 'n naam van die familie. Maar ek kry is, maar ek kry van die De Vos, van die De Vos. My naam is van die De Vos. De Vos, ja. Van Amy af. Daar soos ek nou verstaan, as my ouma se een suster, sy naam was Amy. En hy is glo een van die ouens wat hier kom tente opsit, wat in die tente in die kerk. Okay. Wat Hier wat kerk hou in die tente, Ja, ja. wat die mense, daar gaan hulle van een plek na die ander plek. En toe het hy gedinges. En toe vertel my ma dat wys toe moes al die fotootjies gehad. Nou, hy het 'n pastoor gehad, ek weet nie of hy nog lewe nie, of sy kinders nog lewe nie. Lewe nie, ja. En weet dan die Emily, waar kom die naam William vandaan nie? William? Ek kan nou nie vir jou sê Want waar. George se tweede naam was William. Polly se een seun, se stillborn. Sy tweede naam was William. Ja, ek weet niks van haar. Ek weet net so soos sy sê, baie. Dat was, maar so hulle noem die mense. En dan die Albertus naam. Oom Basman se naam was mos Charles Albertus, nee? Albertus, ja. Weet Auntie Amy nie waar kom daai Charles Albertus Ja, nou? ons moet nog 'n Charles hier by Auntie Lily. Ja. Maar ek praat nou van tussen Gillian en Polly. Hoekom het hulle nou daai seun se naam Charles Albertus gegee? Hy is seker van oupa Frederik, maar ek weet nie. Kyk, ek ken hulle sê Baie van hulle name. Baie van hulle name. Is nou net die wat vir ons, ja, die Sophie het ook was nou een keer kom dinges, kom kuier. Nou, haar een dogter se naam, Maggie, het Eva, sy hierdie Pero, as sy maar dom, Toestom, ja. Ja. En as daar nog 'n ene, wat ook 'n Eva is. Dis baie van hulle wat op my ouma se naam se gekry naam het, ja. gekry het. En van julle almal het mos toe nou op die ou end in Franschhoek gebly, né? En toe het kan Auntie Amy onthou die tyd toe Polly en Gilly by